Eers moet jy jou vrees van hoogtes oorkom. Dan moet jy spoed optel en oor die rand tuimel. As jy jou plek voor op die Fat Boys waterballon ingeneem het, begin die pret. Dit was die eerste keer wat die adrenalien geesdriftig is, so 'n waterspringery beleef het. Ek is so bly ek het gekom en dit is so lekker. Iemand wat nie regtig van hoogtes hou nie. Ja, 'n bietjie skeer in die begin, jy weet, waarvoor beste vriend half vir is om seker goed in te kry. The adrenaline, just because when you're sitting there, you can't actually see if something's about to shoot you. And then the next thing you know, you're just like, I don't know, 10 meters up in the air, and it's too late to stop anybody then. It was something else completely. I cannot explain that. Just I said words that should have not been said. Die pretsport is vandag bekendgestel in die noorde van die land en is pret vir die hele gesin. Ons het 'n paar franchises reg oor Suid-Afrika. Ons het een in Suid-Wes in die Kaap, ons het een in Appington, een in Durban en natuurlik nou die eerste een in Gauteng. En diegene wat glo hulle is goeie bestuurders, kan gerus die jetewyter uittoets. Die waterballon en jetewyter is na dese elke naweek oop vir die publiek. Net nog 'n aksiebelaaide dag vol pret in die son. Gerard Pretorius, 1 nuus, Miracle Waters.